wie is ek nou? Ek is nou 'n kind van God. Ek is nou 'n kind van God. Dis die lied wat ons nou gesing het saam met Kenneth. Dis wie ek is. Dis wie ek is en niemand kan dit vir my wegvat nie. Ek is 'n kind van God. En dis wat Paulus ook sê, Romeine 8 vers 15 tot 16. Die gees wat in julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie en laat julle nie weer vrees in vrees lewe nie. Nee, julle het die gees ontvang wat julle tot kinders van God maak en wat ons tot God laat roep, Abba, dit beteken Vader. Nou ek weet, vir 'n groot klomp mense wat ver oggend hier sit, is dit werklik nie 'n probleem nie. Jy het dit uitgesorteer, jy weet jy's 'n kind van die Here. Sê Johan, hierdie goed is 'n bietjie... Weet, hier is, ek is verby hierdie punt, maar ek het nodig dat jy dit moet hoor, want jy ken jong gelowiges, jy ken mense wat dalk sukkel met hierdie ding, en ek wil dalk net vir jou weer bietjie opskep, dat jy weet wat om vir mense te sê wat hiermee sukkel. Want hier is 'n groot en 'n belangrike ding, en hier is die vertrekpunt wat ons moet hê om te weet, ek is 'n kind van die Here. Paulus sê verder in vers 16, hierdie gees getuig saam met ons gees, dat ons 'n kind van God is. Nou, hier is die self-evaluasie wat jy moet doen, wat ons laas week gedoen het. Kyk in jou hart. Is die Heilige Gees besig om in jou hart te getuig, dat jy 'n kind van die Here is? Dis daar, jy weet. Ek weet ek is 'n kind van die Here. Ek weet dit. Ek weet dit mos. En as daai ontbreek, dan moet jy weet, jy het moeilikheid. Want dan is die kans goed, dat jy nie 'n kind van die Here is nie. Maar as die gees saam met jou in jou hart getuig, jy's 'n kind van die Here, dan weet jy mos jy's 'n kind van die Here. Sien, ons was vroeër verlore gewees. En ons het weggekruip. En ons het skaam gewees, vol skande en skaam. Party van ons was dalk voorbarig en groot prater gewees. Maar in ons hart het ons geweet, ons is verlore. Ek wil nog die boek van Oliver Twist lees. Ek hoor, dis 'n baie oulike storie. Wie van julle het Oliver Twist gelees? Al. Niemand nie. OK. Ek dink nie is belangrik om dit te lees nie. Maar die hele verhaal van hierdie ouetjie wat gaan bedel vir kos en hulle word te min kos gegee en dan moet hy gaan vra vir nog kos en dan word die ouetjie omtrent uitgeskel en verkleineer. En dis vir ons was. Dis vir ons was. Ons het soos bedelaars in hierdie wêreld gelewe, soos wat die wêreld op hierdie oomblik nog steeds leef. Geestelike boemelaars en het gesukkel om vorentoe te kom in die lewe. Maar nou is ek en jy uitgenooi om as gaste by die koning 'n feesmaal te sit. En ek weet nie of jy al by baie fancy mense gaan kuier het nie. Ek en Tanya het die voorreg om by baie fancy mense te gaan kuier. Ons gaan kuier by julle en so soms dan nooi julle ons vir 'n ete en dan sit ons ook soos konings en sit saam met julle en eet. Maar dis wat die Here gedoen het. Die Here het ons ingenooi. Dis die hele ding van Openbaring 3 vers 20 wat die Here Jesus sê. Ek staan buitekant en ek wil inkom. Ek wil 'n feesmaal saam met julle hê. Dis wat gebeur as die Here Jesus in ons lewe is. Ek het 'n feesmaal. En hier is nog 'n ding wat ek moet kyk. Is ek besig om 'n feesmaal saam met die Here te geniet? Is ek besig? Is my lewe 'n getuienis dat ek 'n feesmaal het saam met die Here? Hier is 'n belangrike vraag om te vra. Want ek het 'n heel nuwe identiteit, dis waar my lewe nou geken word. En ek dink, dit maak nie saak waar jy is nie, maak nie saak waar jy is by die werk nie, dit maak nie saak waar jy is en watter area van jou lewe nie, jy kan geestelik besig wees om 'n feesmaal te hê saam met die Here. Maar nie as 'n gas nie, as 'n kind. En dis wat die Here vir jou wil gee. Die Here wil hê, jy moet jouself sien as sy kind. Ek weet nie wat jou verhouding met jou pa was, of met jou ma was, en dalk was dit nie so great nie. Dalk was dit 'n goeie verhouding, ek weet nie. Maar ek weet nie, alles wat 'n pa en seun en 'n pa en dogter verhouding kan wees, kan jy in Christus Jesus kry. Die beste wat daar is, maar ek en jy moet dit aanvaar, en ons moet dit deel maak van ons lewe. Sien, ons was eers buitekant, maar nou is ons binnekant. Nou is ons in Christus, en nou kan ons daai lewe van kindskap leef. Julle ken die storie van nie. Wie kan die koning wakker maak 3 uur in die oggend vir 'n glasie melk? Die koning se kind. En dis wie ek en jy is. En ek dink ons moet daai ding verstaan. Ek is sy kind. En ons moet dit beleef. Sê hoorie, ek is 'n kind van die Here. Ek is sy kind. Dit maak my opgewonde. Ek hoop dit maak jou opgewonde. Dis my lekker om te dink ek is die Here se kind. En die dag toe ek dit gesnap het, die dag toe ek dit gekop het, toe ek besef, wow! Maar ek is werklik 'n seun van die Here. Waar's die ouers? Waar's die ouers hierso? Moenie skaam wees nie, okay? Hoe voel jy oor jou kinders? Jesus sê as julle wat sleg is dan weet om goeie dinge vir julle kinders te gee, hoeveel te meer hoeveel beter is God nie? Nou dit is wat God vir ons wil hê. Okay. So dit was nommer 1. Een ding wat ek en jy moet vasmaak is ons identiteit is ek en jy is 'n kind van God. Ons is sy kinders. Hy is ons Vader.